Lekker julle, ons het so lekker gekuier hier by Staatsboer, dat ons het besluit om te bly op die hoek van Proes en Lekker, vir julle een lekker stuk vleis gaar te maak. Ons braai vandag hierdie super prima snit, hulle noem hom een picani. Ander mense sê picanha, ander mense sê picano. Ons vat die stuk vleis nie vir een speltoets nie, ons gaan hom eet. So wat jy hom noem, maak nie regtig saak nie. Die stuk vleis kom uit die bees nabij sy stert. Soos ek het kon sien en bykie gaan google het, kom hy hier by die beese stert ook. Dis hoekom hy so snaakse snit het. As jy jouself nou kan sien, hier waar hy so punt maak, is baie, baie nabij aan die beese stert. Maar dis eintlik 'n onbekende snit en baie min mense weet van hom. Maar dit is regtig super, super lekker. Ek gaan nou vandag vir julle gauw bykie prep. Soos altyd gaan ons een lekker skerp mes nodig hê. Pas op net vir die tellers. Een ou het hulle nodig en hulle groei eintlik verskrikkelijk stadig terug. So jy wil nooit jou vingers raak sny nie. Dan gaan ons altyd, jy begin altyd, jou picanha sal altyd amper lyk of hy na punt toe maak. En jy wil die punt heel laaste sny. So, as jy wil nader kom, en kyk, sny ons een paar lekker steiks uit die ding uit. Elke ou kan maar besluit hoe dik hy sy steiks wil hê. Ek het myne altyd gewoonlik so 2 vingers, né? Dan braai hy lekker en hy vat nie te lank nie, so die honger mense gaan ook eet. Dis mos mooier as hardloop rugby. Nou, of wat sê ek? Hier na die punt toe is hy bietjie taffer. So, jy kry altyd daai ou op die braai wat alles weet, uit 'n groter vis as jy gevang, uit verder as jy geskiet en hy. Sy kudu is soveel duim groter as joune en sy vrou is soveel keer mooier as joune. Hierdie puntstukkie vleis is dan altyd syne. Merk hom, so, ek weet nie hoe met 'n X of met 'n wat nie, maar hierdie stukkie vleis is geneig om daarna waar hy die punt maak, na die ster toe, om bietjie meer taf te wees, bietjie meer seenings in te hê. En daai stuk vleis, daai ou het vir hom gevra. Daar sê, ons het nou al ons stukke vleis mooi gesny, lyk hulle nie prachtig nie. Nou gaan ons bietjie met hulle toer, bietjie met hulle speel, en bietjie spice op hulle sit. Ons gaan begin met 'n klein stoute garlic olyfolie. Hy maak vir my regtig die kos lekker, en ek is lief vir garlic, so garlic olyfolie maak sin. Jy kan hom so oordrizzel, elke ouma na sy smaak. Ek wil nie vir jou sê 1 teelepel, 2 teelepels, 3 teelepels nie. Luister, doen soos het vir jou lekker is. Dit moet vir jou lekker wees, anders ter maak het nie sin nie. Sout en peper is altyd belangrik. Enige stuk goeie vleis moet lekker sout en peper op hê. Gaan ek hierdie ding slaan. Righto. Tweede, volg ons om op met 'n bietjie sout. Let swaai. My soeto is nie so sleg soos wat die mense dink nie. En dan, wat gaan ons volgende over? Ok, ja, hierdie is een van my super lekker spices. Ek love hom. Persoonlik is dit een van my favorite goeders. Hierdie ding is self diep lekker. Dit is flippin lekker spice. En luister, ek dink hulle doen hulle naam gestand. Dit is flippin lekker. Hierdie is een van my spices, maak jy saak wat ek braai, waar ek gaan, hoe lang ek gaan nie, ek vat hom saam. So, volgende slat ons om met 'n bietjie van hierdie flip en lekker, en nou lyk hy al somme flip en lekker. Right, nou, een van my secret ingredients, wat ek gebruik, aan al die mense sê, Dian, hoe kry jy jou vleis so lekker? Hier is my secret ingredient. Ek gebruik so'n bietjie French salad dressing. Hy het so'n bietjie asynerig geitjie. Hy maak jou vleis lekker sag ook. En hy gee om 'n massive lekker geur. Luister, hierdie salad dressing, French slice sauce, sprinkel ek net so liggies oor hierdie picanies van my. Luister, en ek kan nie vir jou sê wat hy gaan doen vir hy stuk vleis nie. Heel laaste, ek wil julle graag wys, kyk hoe lekker lyk het die. Ongelooflik. Heel laaste, wat oorbly,
Julle was so bevoorreg genoeg dat ek vandag uit my eie krye tuintjie vir julle so klein bietjie roosmaryn en Timie, vars Timie gaan kry het. Dit gaan ons, ek het klaar op die bord bietjie gekap. Al wat gaan gebeur, ja, ek hoor van die ouens, gaan ons weer sê, dis groente. Luister, ek worry nie of het groen is of geel is nie, dit maak die vleis flippin lekker. Obviously, gaan ek hom net so bietjie oorsprinkel. Ou moet hom nie oordoen nie, hy moet nie die vleis oordonner, die smaak van die vleis oordonner nie. Maar ek beloof jou, so bietjie van hierdie vars roosmaryn, vars Timie, maak die vleis wow. Dan sê julle, dis so makkelijk soos dit. Kyk hoe lekker lyk dit. Al wat nou oor is, kom ons braai en kom ons eet. Soos julle weet, is ons hier by die lieflike stadsboer besig met die pikanies. Hulle gaan nou vir so uur in daai marinade mee bietjie liefde maak en binne in hulle swem. Hulle gaan net amper bietjie trou, as hy ou dit nou kan in mooi Afrikaans sê. Maar terwyl ons nou hier besig was, het Jason vir ons gesê dat hierso by Staatsboer maak hulle een van die beste, of hy sê, die beste braaibroodjies wat jy kry. Jason, wil jy ons bietjie meer vertel of jou claim to fame broodjie? Luister Dian, nee, dankie, maar voordat ons by die braaibroodjie kom wat ek oor so gaan brek, ja. Ons het nou van vandag af een nieuwe brandewijn en volroom cola op die kraan, soos die Afrikaners sou sê, en vir die Engelse luisteraars al by die huis, een brandy on tap. So, jy is nou die eerste gas wat vandag hierdie lekker brandewijn uit die Kaap uit gaan nuttig. So, ou kan nie net hier in die son staan onder die warm kool en ietsie drink, jy ou moet dan die keel ook nat kry op die stadium. Bederf jy my nou. So, Jason, is het raar, dis jy, dis, luister, gooi en lekker kry, dis nie gooi kook, gooi, wat dit nie, dis kyk, ou mors zip altyd, en gaan. Jy mors altyd tyd, as jy nou uit die borrel uit en die en die en die ijs gooi. Hierdie ding is, soos wat jy sê, zip en gaan. En daar spaar ons die tyd om meer tyd vir jou te kry om die ding te nuttig. Vir al ons ouders wat by die fakulteit werk, ons het fakulteit. Absoluut, net so, net so. So luister maar baie dankie. Ek dink die ding gaan een groot sukses wees. Mag ek hom maar proe? Hy lyk so lekker, ek kan nie rede sien hoekom nie. Magties. Ek vat sommer nog 'n sluk. Luister. Lekker was nog nooit sleg nie, en die is lekker. Nou kom ek gaan wys jy hoe berei ons daai braaibroodjie voorhou, maat. Ek loop met die en hou my net vas, hou my net vas. Hier is die puzzel voor ons, al die bestanddele, vat ons deur hom. So, ou begin altyd maar met jou twee vars broodjies, daar is altyd 'n groot debat van wat die botter moet buite wees of binne. My skoonmaas sal vir jou sê, hy moet buite wees. Maar ek sal vir jou sê, hy moet binnen wees, want dis waar die bestanddele trou en het help ook bykie om die eie lekker sacht te maak terwyl hulle braai. So die botter lekker van hoek tot kant. Ek wil jou nou vraag die broodjies, hoekom die kant waar die botter op het val altyd op die teel? Hoekom het jou broodjie val hy nooit met die ander kant bo nie? Ag, weet jy, het jy dalk daai antwoord tot Ek het nie die antwoord nie, want hy het nog nie een brood in die kombuis geval nie. O, hulle val nie. Hulle val nie. Dis 'n great antwoord. Ja, so waarmee ek gewoonlik altyd begin is ek maak altyd maar 'n bed van lekker vars gekapte eie. En die rede daarvoor is dat die tamatie nie die braaibroodjie heeltemal nat maak en beskadig en dat hy aan die rooster vasplak nie. So lekker bed van eie wat ek by mekaar sit, dan doen ek my tamatie skuive. Lekker vars gesnyde tamaties van die boer af. Tamaties. Dan natuurlik, net voordat ek my ander bestanddele bysit, 'n lekker grove sout en grove peper, maar jy kan hom aan bederf, jy hoef nie skaam te wees met hom nie. Ja. Jy weet, en dan natuurlik, een van my belangrike bestanddele is lekker reepie spek. Reepie spek wat opkom op die braaibroodjie, want dit maak om iets anderste. Ek hoor jou. Kyk nou hoe lê hierdie varkie hier. Kyk hoe mooi lyk dit. Mooi stil, ja, pragtig. Is 'n soet varkie, kyk hoe stil lê hy. Kyk hoe stil lê hy daar. En dan natuurlik, ek is altyd lief vir 'n dubbelkasie. So 'n dubbelkasie vir my is noodsaaklik. So ons doen 'n lekker dubbelkasie op die braaibroodjie. En dan net vir so 'n bietjie iets anderste en 'n bietjie afrondingswerk, sit ons 'n bietjie Italiaanse speserye bo op. Maar jy hoef ook nie skaam te wees met hom nie, want hy verdwyn so deur die braaierie deur, jy weet. Okay. En dan natuurlik, mevrou Eiers,
Sy geheime saus, Mrs. Bowles bladjankie. Jy kan echt Afrikaans, jy kan hom ook mildelik gebruik. Hy is deel van ons, die ding. Ja. Hy is deel van ons. Jy hoef hom nie te smeer nie, hy kan maar morsig wees. Hy gaan as hy teen hierdie kaas skier op die ouen van die dag, gaan bedek ons so mooi, so kyk net daar, en daar is ons braaibroodjie, so ons gaan hom nou toeknyp in die rooster, daar buiten op die harekool, en dan gaan hy ons, ons traditionele braaibroodjie wees by die stadsboer, wat saam met die pikana gaan vanmiddag. Ek hoor jou, ek is nie van baie woorde nie, maar dit lyk lekker. Absoluut, kom ons gaan probeer hom. Let's do it. Lekker julle, okay, so ons is terug, ons vleisies het nou vir so uur of twee of skien drie, en die marinade bykie tyd deerspandeer en deergebring. Kyk, net hoe mooi lyk dit. Luister, dit is soos champagne rakpie die as die ouwe hulle so kyk. So al wat nou eintlik oorbly is, dat ons hulle in die braairooster moet pak en hulle op die kole kry. Gaar maak tyd op hierdie pikanies van ons, hangende af van hoe dik jy omsny en hangende af hoe warm jou vuur is, gaan wissel tussen, kan ek sê, 25 en 35 minute. Maar, soos elke goeie braaier sal weet, jy weet hoe naby sit jy hom aan die kole, jy weet sy kleer, jy sien hoe hy tan en hoe hy gaan. Dit is soos 'n proses, dit is soos 'n puzzle bou. 'N Ou moet weet, jy begin by die hoekies, jy begin by die kantjies, en gaan jy bietjie so in, dan bou jy middel toe. Dit is maar soos braai. 'N Ou wil nie nostalgies raak of enig iets nie, maar 'n ou moet weet hoe om te braai en, elke ou wat homself 'n braaier noem, sal weet wanneer sy vleis reg is en wanneer sy vleis nie reg is. Ja, ek weet dat soms vat hy 'n bietjie meer van die vleis en dan fokus jy minder op die vleis. Dit het al met ons allemaal gebeur, so moet nie sleg voel daaroor nie en ons gaan jou ook nie kwalik neem nie. Maar moet net nie vir jou gaste slegte vleis gee nie, want nou koop jy hulle by Meat Me van die beste vleis. En dan sê die mense, nee, dis nie lekker nie, en dan is dit jou skuld. So, dan gaan ons kwaad wees vir jou. So ja, daar het julle dit. Hierdie rooster is dik gepak met super vleis. En nou gaan hulle kole toe. Lekker julle. Om lekker gaar te word, hulle tan lekker, dit lyk of hulle allemaal op die strand is, al wat hier kort is, is strandsambrele. My eie is klaar, waarmee ek die pikanies gaan voorberei, hulle lyk great, hulle is gaar, ek gaan hulle vereers net hier neersit, dat hulle so bykie, hulle gaan nog vir lang warm bly in hierdie pannekie, want is een van die cast iron poikies, pankies, so hulle gaan ek nou net daar sit. En dan gaan ons nou oorgaan na Jason toe, wat vir ons die famous stadsboer braaibroodjie gaan gaar maak. Ek het nou vir hom plek gemaak daar waar die eie is. Jason, oor na jou toe, my vriend. Dankie my Pelly, ons moet hierdie broodjie toeknyp, dat hy kan stil lê en hier rond spartel nie. Dat ons die laaste lewe die varkie kan uittrek. Ek hoor jou. So ons gaan hom nou hier inbere. Lekker daar in die middel. In die middel, Cyril. Lekker vars. Nou natuurlijk belangrijk is dat ons hom op laakole sy ding gee, kyk nou hoe peel hy bladjangiekie daar uit. Mrs. Hoe? Mevrou Eiers. Mrs. Hoe? En daar gaan ons hom nou laat rus. Righto. En hy gaan nou heel waarschijnlijk saam in die pikanas reg wees. En met jou eie wat daar net lekker soutiet in die pannekie. En obviously wat hom anders maak, die braaibroodjie op die vuur is die rook en goed wat in hom intrek. Jy kan hom nie op 'n ander manier gaar maak nie. Nee, natuurlik. Kom ek jou sê,
Uit die aard van die saak het jy lekker warm kole nodig vir jou pikanas. Correct. Hier het ons bietjie rustiger kole op die braaibroodjie, dat ons net die bestanddele binnen in die broodjie kan regkry, en dat hulle ook op hulle tyd gaar word, want ons wil nie die broodjie buite skroei, en dan is ons bestanddele binnen nog nie gaar nie. Correct. Hier sit amper bietjie sterk somer, en hier gaan ons al bietjie herfst toe. En ons is nou op die herfstkant, hierdie kant, en sterk somer. Dankie vir die waarheid. Nou, ons is nog steeds bij Staatsboer en die harde werk, die opdraande werk is gedoen. Die fysische braai, voor die kole, sweet, trane, brand jouself. Dit is klaar. Nou kom die afdraande werk, die proe, die lekker deel. Dit wat we allemaal na uitsien. Jason, ek gaan vir jou hierdie skerp ding oorhandig, hierdie samurai swaard. Snij vir ons die lieflike braaibroodjie van jou, die ding lyk ongelooflik. Ja nee, so die bal is nou in die skrammen, ons gaan hom nou... Shavi! Ja, ons gaan hom nou laat uitbring aan die agste man toe my maat, en ek sien verskrikkelijk uit saam met jou om hierdie heerlijke dis in die bykossie te deel, so... Oef, botter, hier, botter. Op 34 grade vandag het ons nie veel kole nodig gehad nie, net so bietjie son by, om hierdie ding te laat maak werk. En ek moet vir jou sê, jou pikanas lyk ongelooflik lekker. Baie dankie. Amper, ek het nou nog gesê, moet nie my teller afval nie. Doe nie dit amper. Ja, nee, skies. Jammer, aan al die lesers, hier is vlee, luister, ons bly in Afrika. Dit is nou maar een ding waarmee ons moet deal. Dit is een van die vele vreugdes, daarvan om in Afrika te bly. Ek gaan gauw vir ons hierdie pikanie sny. Hy het uitgekom, ek weet nie, hoe sê hou dit in woorde, wat is soos Picasso of, jy weet, Rembrandt. Een skildery. Is iets wat, hy praat diep binnen in jou, met jou. Absoluut. Ek gaan hom gauw vir ons sny, ek gaan vir ons so, want ons, kyk, onthou, hier is een kameraman en hier is een audio ou en daar sit mense wat kyk en daar drink, paar dronk ouwens. So ek gaan hom nou maar klein en fijn sny, laat allemaal kan proef, want dat het voel of allemaal deel is. So, kom ek gaan hom gauw vir ons so lekker skyfies, amper net so bietjie, net so bederf mee. Yes my vriend, maar ek moet sê, die lyk soos hoëvlakkuns. Jy het jou baie vriend, goed vir jou taal gekwyt. Hy is een lastige medium rare. Jy weet, ek het al so 2 of 3 keer in my lewe gebraai. En ek moet self sê, ek is... Hoe maak hy ander ou, hy kap hom ons so bietjie. Ja, dan bring hy ons nou so'n soukie van die elmboog af, net so'n skelmboogie, wat ons so oor ons strooi, oor die braaibroodjie, met 'n bietjie rooibaardspeseruitjie. En dan gaan ons nou om nog een beter, met 'n lastige gebraaide eie op die vuur. Jy kan dit nie klop nie, absoluut. Kyk nou net hoe mooi. Nog so'n stoute touchie. Begin my mond nou somme water. So ek dink wat ons moet doen, jy proe myne, ek proe joune. Stout, kom ons doen dit. Ek gaan een van hierdie vat. Shavi, vat hom laag. Dian, baie dankie, wat een voorreg om julle hier te hê. Groot plezier, Bella. Jou Timmy en die roosmarijn wat vastgekap is, saam met jou gekarameliseerde eie. Uit die grylingtuin. Absoluut. Uit die boonste rakke, uit onomwonde. Jy kan dalk in competitie wees met die staatsboerstuitjie so hoor. Baie dankie, ek waardeer het. Probeer hy broekie my vriend. Ek voel amper geëerd, ek weet nie, moet daar soos 'n drumrol kom of 'n... Weet nie. Eet hom maar net en dan gee my jou perspektief. Ou kan my onder wip hang met 'n braaibroekie, jy weet het nie. So die braaibroekie daar in die tuin, wip,
Morgenoggend lê ek daar. Jy het my. Dis die ou stories van kan jy braaibroodjies maak? Kan jy braaibroodjies maak? Dankie julle. Hy spek lig hom, nê? Maat. Dit is die eerste keer wat ek 'n braaibroodjie eet met spek in. Bietjie bladjang. Ek dink is iets niets, die bladjang. Ongelooflik. Hy komplimenteer hy spek. Vrek lekker. En dan jou ou staatmakers, jou eie en jou tomatie en jou sout en peper. Kom net so lekker uit. Absoluut. Luister julle. Dit was ons grey dag gehad hierso by Stadsboer. Al wat ons kan sê is, dankie vir die waarheid.